Goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed op hierdie donderdagmôre. Hebreërs 13 vers 5 sê: Ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Ek wonder of jy al verlate gevoel het. Asof jy al gevoel het of jy alleen is, of niemand aan jou kant is nie en asof almal van jou vergeet het en almal jou verstoot het en asof niemand naby is nie. Ek weet elkeen van ons het al iewers in ons lewens so gevoel, asof jy in die hoekie van eensaamheid sit en die hele wêreld speel voor jou af en jy's alleen. Ek het vanmôre gekom met 'n baie eenvoudige boodskap. 'n Boodskap wat vanmôre vir jou 'n bietjie moet hoop bring en vir jou vanmôre net weer so 'n bietjie moet krag gee om aan te gaan. Dat jy, al voel jy alleen, is nooit alleen nie. Hoekom nie? Want die Here kom hier in Hebreërs 13 vers 5 en hy sê: Ek, dis die God van Abraham, Isak en Jakob, maar ook die God van jou. Beloof en maak 'n belofte dat hy wat nie kan jok nie, wat nie 'n mens is wat iets kan sê en later daaroor berou kry nie, sal jou, jy wat na hierdie boodskap luister vanmôre, nooit in der ewigheid nie begewe en verlaat nie. Dit maak nie saak wie is, wat jou adres is, hoe ryk jy is, hoe arm is jy, wat se werk jy doen en of jy werk het of nie werk het nie. Die Here het 'n belofte vir elkeen van ons. Vir hom wat vandag na hierdie boodskap luister met 'n seer en 'n bekommer hart oor vandag en oor môre en oor môre. Die Here gaan jou nie alleen los nie. Hy gaan jou nie los dat jy dit moet doen wat jy moet doen, alleen moet doen nie. Maar dat die Here elke tree van hierdie dag en ook die res van die week, die res van hierdie jaar, totdat hy jou kom haal, saam met jou sal wees. Here, baie dankie dat daar 'n belofte is in die woord. 'n Belofte so eenvoudig, maar so kragtig en wat vas staan soos 'n paal op die water, dat U U kinders, vir die wie U liefhet en sjoe, vir wie U die prys betaal het, vir wie U U lewe gegee het en die dood oorwin het, vir ons gaan plek voorberei het, vir ons, dat U ons nooit sal begewe en ons nooit sal verlaat nie. Here, dankie dat U elke tree van hierdie dag saam met ons gaan wees. En Here, dankie dat wanneer ek terugkyk, ek ook kan sien hoe U ons deurgedra het, omdat U 'n God is van die woord en elke belofte van U is ja en amen. Here, dankie dat ek vandag kan ingaan met die wete en die versekering. Saam met my God loop ek 'n bende storm en spring ek oor 'n muur. Amen.